Hier is die volgende onderwerp vir NWT, dis onderwerp 1, eenheid 2, plante en lug. Soos ons linksbo begin by punt 1, plante is baie belangrik om die hoeveelheid koolstofdioksied en suurstof in die lug konstant te hou. Punt 2, tydens fotosintese gebruik plante koolstofdioksied uit die lug en stel suurstof in die lug vry. Punt nommer 3, mense en diere haal asem met suurstof en asem koolstofdioksied uit. Dan as ons links onder kyk, die verhouding tussen plante en lugdiagram. So ons begin heel eerste by die man en die bees, hulle asem koolstofdioksied uit. Die plant neem die koolstofdioksied op tydens fotosintese en na fotosintese plaasgevind het, stel het suurstof vry wat die man en die bees weer inasem. So om het makliker te maak vir die leer vir die toets, het ons eers 'n skaal geteken, want plante is noodsaaklik om die verhouding van suurstof en koolstofdioksied in die lug konstant te hou. So jy teken vir jou skaal wat in ewewig is, met ander woorde reguit, met suurstof en koolstofdioksied, en die plant is verantwoordelik vir dit. Die volgende blokkie teken jy vinnige plant. Jy weet koolstofdioksied gas gaan in tydens fotosintese en na fotosintese gaan suurstof uit. Dan die verhouding tussen plante en lugdiagram. So ons begin eers aan die regterkant, want mense en diere asem koolstofdioksied uit en dan die koolstofdioksied gaan dan in die plante in tydens fotosintese en na fotosintese stel die plant weer suurstof vry wat die mens en die dier inasem. So weer eens, jy hou alles toe aan die regterkant en jy kyk vinnig vir die sketsies vinnig kan teken uit die kop uit met al die regte byskrifte. En dit herhaal jy totdat jy alles uit die kop uit kan doen.